Welkom by ons video oor die belangrikheid van bemarkingsfunksies in besigheid. Ons sal ondersoek hoe hierdie funksies noodsaaklik is om kliëntebehoeftes te verstaan en besigheidsgroei te dryf deur effektiewe promosie en bestuur. Bemarkingsfunksies behels die insameling en ontleding van data om markneigings en kliëntvoorkeure te verstaan. Hierdie navorsing lei strategiese besluitneming en help besighede om relevant en mededingend te bly in 'n dinamiese markomgewing. Deur kliëntebehoeftes te identifiseer, dra bemarkingsfunksies by tot produkskepping en verbetering. Hierdie belyning met markvraag kan lei tot innovasie en verbeterde produkprestasie, wat verseker dat aanbiedinge aan kliënteverwagtinge voldoen. Doeltreffende bemarkingsfunksies sluit in die ontwikkeling van promosiestrategieë om bewustheid te verhoog en belangstelling in produkte te genereer. Reklameaktiwiteite lok en behou kliënte, verkope aan te dryf en handelsmerkherkenning te verbeter. Die bestuur van die verkoopproses en verspreidingskanale is 'n sleutelbemarkingsfunksie. Dit verseker dat produkte die teikenmark doeltreffend bereik, wat prysstrategieë, verkoopspanbestuur en die optimalisering van verspreidingslogistiek insluit. Die bou van sterk kliënteverhoudings is noodsaaklik in bemarking. Om met kliënte te skakel, uitstekende diens te lewer en terugvoer te gebruik om aanbiedinge te verbeter, verhoog kliënteloyaliteit en tevredenheid. Bemarkingsfunksies fokus ook op die ontwikkeling van 'n sterk handelsmerkidentiteit. Doeltreffende handelsmerkbestuur onderskei die maatskappy van mededingers, bou 'n positiewe beeld en bevorder verbruikersvertroue en loyaliteit. In gevolgtrekking, bemarkingsfunksies dryf besigheidssukses deur navorsing, produkontwikkeling, promosie, verkope en handelsmerkbestuur. Deur hierdie effektief uit te voer, kan besighede aan kliënte se behoeftes voldoen en volhoubare groei behaal. Dankie vir die kyk.